Hy Koos, hoor hier so, ek het 'n hierdie ouetjie loop hier verby die kerk en hy maak 'n paar geluide. Ons almal hardloop hier uit om te gaan kyk wat is dit wat soos 'n kat maak. Maar hoor hierdie ou, hy gaan gou-gou 'n paar geluide maak. Ek stuur dit vir jou. Sê, wat is jou naam? William Jafter. William Jafter. Ja. Wat is jou telefoonnommer? 076 334 6625. Ah, sê, ons moet hierdie ou in die movie kry.